Hallo maat, vandag wil ek vir julle baie graag die lepertekens wys. Dit is baie maklik om te sien wat se een is die mannetjie en wat se een is die wyfie. Ek sal begin, hulle altoe het maar sulke blou oë. Hy boop, op ek sal maar begin met die wyfie. Sy het swart kolle en sy het geel strepe en donker pers strepe op haar rug. Hierdie is die mannetjie, hy het 'n wit stert en 'n wit kop met ligte bruin kolle op en 'n swart rug. So hulle gunsteling ding om te eet is meelwurms en kakkerlakke en haar gunsteling ding is naaldekokers. Ik graag zes naar honger. En daar eet sy die naaldekoker. Kan jy kan hom maar daar klaar eet. So hierdie leperkikkers is nocturnal. Dit beteken hulle slaap in die dag en hulle is wakker in die nacht. Ag, hulle kan ook baie goed sien, maar hulle ruik, soos wat ons met ons neus ruik, ruik hulle met hulle tonge. Hulle is soos slange en baie ander reptiele. Hulle het sulke klein naels om vir hulle te help om teen boomstompe en allerhande houtgoed op te klim. Hulle kom gewoonlik in die reënwoude voor. So hierdie mannetjie, hulle het al gemaat, so hulle het al eiers gelê, dis hoe kom hy dit het so al hierdie vette, en soos as hulle nou, soos wat sy hierdie naaldekoker nou al klaar geëet het, het gaan die vet so deur hulle lyf en binne in hulle stert. Sy stert is maar dikker, want hy jag meer, maar sy eet letterlik net naaldekokers. Kyk daar, daar ruik sy van nog iets om te eet. Baie maats, ek hoop julle hierdie YouTube video geniet.